Ik sla my oog op naar die bergen. Waar vandaan zal daar voor mij hulp komen? Mijn hulp is van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede wordt ons geskenk van God onze Vader en die Heere Jesus Christus. Amen. Psalm 8 wil ik aan u voorhou. As ek o Heer die nachtelijke hemel daarboe aanskou die tint en glans wemel, hoe dier u toeberei die skichter maan met stille gang oor sterre velde gaan. Vers 4, wat is die mens dan dat u hom gedenk het, die mense kind wat u so rijk beskenk het? Met eer en heerlijkheid is hy gekroon, skaars minder as die engele om u troon. Geloof belei aan die hand van die geloofsbelijdenis van Nicea. En ons is blij, oom Pieter is weer terug hier bij ons. En so dan reageer ons na ons belei het met die geloofsbelijdenis van Nicea. Skrifberuiming 12-3. Enigste Heere, enkele wese, ons glo in u met ons hele hart. Heerlijk belei ons, vry uitgetuig ons. U is vir ewig God en Heer. U onbegrijpelijk, U is onsienlik, altijd diezelfde, oneindig groot. U is almachtig, wijs en rechtvaardig. U is die bron van alle goed. Ons belei as volg. Ons glo in één God, die almachtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in één Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwen uit die Vader gebore. Hij is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaakt nie, een in wese met die Vader, dier wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons, mense en ons zaligheid uit die hemel neergedaal, en het dier die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hij het gelei en is begrawe. Die derde dag het hij volgens die skrifte opgestaan en hij het naar die hemel opgevaar. Hij zit aan die rechterhand van die Vader en hij zal met heerlijkheid terugkomen om die levendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap zal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Heere is en levend maak. Hij gaan van die Vader en die Seun uit en hij wordt samen met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het dier die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons belei een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwacht die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Enigste Heere, enkele wese, ons gaan in met ons hele hart. Heerlijk belei ons, vryheid getuig ons, U is vir ewig God.
Luister na die wet van die Here. Die wet van die Here kon geen een van ons hou nie. Ons is oortreders van die wet bevind. Maar die goeie nuus is dat God het sy seun in die wêreld gestuur. Ter wille van ons sondes deurboor te word. Hy het die straf wat vir ons die vrede aanbring op hom laat neerkom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hy het deur sy gees die hart van klip uitgehaal en aan ons vleeshart gegee. Die gebooie was van tevore geskryf op die hart van klip en nou is die gebooie van God geskryf op die gewillige vleeslike hart wat hy aan ons gegee het. En so het ons die begeerte om God dankbaar te wees vir dit wat hy vir ons gedoen het. En daarom wil ons in hierdie reël van die dankbaarheidslewe leef. Hoor dan die reël van die dankbaarheidslewe. Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is. Of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, maar die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaag kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was. En die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat het met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie eeg breek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hinker nie, na sy landerye, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Hierop gaan ons gereageer met Psalm 130, want terwyl ons dan daardie begeerte het om die wil van God te doen, struikel ons nog dikwels, sondig ons nog steeds, swaar elke dag teen die gebooie van God. En daarom bely ons sonde en ons doen dit deur Psalm 130, as u o Heer die sonde na reg wou gade slaan, wie sou een enkele stonde voor u o Heer bestaan? Maar nee, daar is vergewing, altyd by u gewees. Daarom word u met bewing regkinderlik gevrees. Die tweede en dan die vierde vers, hoop Israel in jou klagte, vertrou o volk wat treur, sy guns verduur die nagte, sy huil breek eindelijk deur, dan skyn 'n soete vrede, gans Israel word vry van ongeregtighede. Ongeregtighede, Heer, doen ook so aan my. As u, o Heer, die sonde na reg wou gade slaan, wie sou een enkele stonde voor u, o Heer, bestaan? Maar nee, daar is vergewing altyd by u
is, daarom word jy met beven reg kinderlik gevrees. O Israel, in jou klagte vertrouw o volk wat treur, sy guns verdeer die nagte, sy huil breek eindelijk deur, dan skyn die soete vrede, gans Israel word vry van ongeregtighede, eer doen ook so aan my. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons kom na u toe in diepe dankbaarheid, dat ons na u toe kan kom en Here die wete te kan hê dat u ons verhoor op grond van Christus. Ons vra Here dat u deur u Gees in ons die regte woorde sal uiter, dat deur u invloed van u woord ons sal weet wat dit is wat ons moet vra, want ons weet nie terecht wat ons moet bid nie, maar die Heilige Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge, en die Gees roep deur ons Abba Vader, en u leer vir ons deur u woord, dat as ons bid ooreenkomstig u wil, dan het ons vrymoedigheid, en dan het ons die wete dat u ons verhoor en vir ons sal gee wat ons vra, omdat dit ooreenkomstig u wil is. Ons kom vra Here dat u met ons as gemeente sal wees, en ons doen dit op grond van wat Christus ons geleer het om te bid, dat die koninkryk sal kom. Ja, die koninkryk eendag tot 'n volleinding sal kom, maar hier en nou ook alreeds dat die kerk gebou sal word. Dat mense sal van die heidendom hulle bekeer en gelowig word. Dat mense wat binne in die kerk is, verlig sal word, en dat die waarhede van die woord tot elkeen van ons sal kom. Want soos wat ons ook in die Dordtse leerreëls lees, dat allemaal in tyd, nie in dieselfde mate, en in dieselfde manier, en in dieselfde tyd van hulle lewe, tot gelowig word nie. Maar Here, u gebruik omstandighede, soms dwaal ons ver weg, so skape elkeen sy eie pad, en dan keer jy ons voor, jy los die 99 agter, en jy gaan haal ons, en jy bring ons terug. Ons dankie daarvoor, Here, ons dankie vir die groot genade en die barmhartigheid. Ons dankie ook, Here, dat jy nie alleen met ons bemoeienis wil maak nie, maar ook met ons kinders. Met hierdie belofte kom ons toe en ons kinders en allemaal wat daar ver is wat die Heere onse God na ons sal roep. Dankie dat jy nie net aan ons genade en barmhartigheid wil toon nie, maar ook aan ons kinders en kindskinders in ons geslagte. Bid ons dan Heere dat ons aan hulle op 'n waardige manier die boodskap, die ware boodskap van die woord en die evangelie, getrou en reg en suiwer sal verkondig. Ons kom vra Here dat u met elkeen van ons gemeentelede sal gaan in hierdie moeilike tyd. Daar sal reeds hulle wat moes oppak en ander heenkome vind as gevolg van die feit dat hulle werk verloor het. En so Here, vra ons dat u hulle op die pad sal vergesel en die hand met hulle sal wees, en ook vir ons Here en baie wat deur moeilike tye gaan. Ons bid Here dat u ook hierdie omstandighede sal gebruik omdat dit ook tot ons heil sal werk. Bid ons Here dat u naam verheerlik sal word. Help ons Here om in hierdie moeilike omstandighede te besef dat ons nie wese is nie, dat ons nie as wese agtergelaat is nie, dat ons daar is om mekaar se laste te dra, dat ons daar is om op mekaar te kan steun, om vir mekaar te kan sorg,
En ook, Here, om te kan weet dat U hierdie dinge ten goede sal laat meewerk. Seën ons dan by die aanhoor van die woord. Seën ons, Here, met die woord wat vir ons water is, tot verkoking, vir ons siele, die woord wat soos 'n vuur is, wat die onkruid verteer. Die woord is so skerper as enige tweesnydende swaard, wat deurdring tot die murg en die diepste innerlike wese van die mens. U wat ons oopvlek tot in die siel van die mens, vlek U ons oop, sodat ons kan sien wie ons is en dat ons U elke dag nodig het. O Hemelse Vader, ons bid hierdie dinge nie omdat ons het verdien nie, maar enkel alleen uit die groot genade. In Jesus naam, amen. Dit klink vir my asof die microfoon bietjie hard is, hy weer galm redelik. Ek gaan vir ons voorlees 1 Korintiërs hoofstuk 12. Ons hoor die woord van die Here uit 1 Korintiërs hoofstuk 12. Ek gaan vir u lees vers 1 tot en met vers 7 en dan vers 27 tot en met vers 31. En wat die geestelike gawes betref, broeders, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle moet weet dat julle heidene was, weggevoer na die stomme afgode, net soos julle ook al gelei is. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die gees van God spreek, Jesus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Daar is wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. Daar is verskeidenheid van bedieninge en tog is dit dieselfde Here. En daar is verskeidenheid van werkinge en tog is dit dieselfde God wat alles in almal werk. Maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. En dan vanaf vers 27 tot 31, maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. En God het sommige in die gemeente gestel, in die eerste plek apostels, ten tweede profete, ten derde leraars, daarna kragte, daarna genadegawes van gesondmaking, helpers, regeringe, allerhande tale. Almal is tog nie apostels nie, almal is tog nie profete nie, almal is tog nie leraars nie, almal is tog nie kragte nie. Het almal genadegawes van gesondmaking, spreek almal in tale, kan almal dit uitlê. Maar beywer julle met die oog op die beste gawes en ek wys julle nog 'n uitnemender weg. Tot sover uit God se woord. Die tekste wat ek aan u wil voorhou is vers 4 tot 6. Daar is wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. En daar is verskeidenheid van bedieninge en tog is dit dieselfde Here. En daar is verskeidenheid van werkinge en tog is dit dieselfde God wat alles in almal werk. En die tema van ons boodskap is die Vader gee 'n verskeidenheid van gawes deur sy Gees. Dien hom. Die Vader gee 'n verskeidenheid van gawes deur sy Gees. Dien hom. En dan Heidelberg Katekismus Sondag 20 vraag en antwoord 53. Wat glo jy van die Heilige Gees? Antwoord, ten eerste is hy saam met die Vader en die Seun, ware en ewige God. Ten tweede is hy ook aan my gegee, sodat hy my deur 'n ware geloof deel laat kry aan Christus en al sy weldade, my troos en ewig by my bly. Ons het verlede week het ons stilgestaan by hierdie gedagte en ek het vir u gesê dat ons gaan nie in die tyd wat tot ons beskikking is kan klaar kry met dit wat ons begin het nie. En sodoende wil ek weer die klem daarop lê dat dit wat hier vir ons geleer word in die Heidelbergse Katekismus is vir ons ver te veel inligting om dit dan nou net as een boodskap oor te dra. En ek wil dit in verskeie boodskappe doen, omdat die behoefte daar is, as ons dink in terme van dwalinge wat tans hoogty vier in kerke, en veral met betrekking tot die Heilige Gees. Daarom is dit so dat dit die geleentheid is om hierby stil te staan, en wat vir my lekker is, is
in het skatboek van Ursinus, wat die commentaarschrijver, hij was een van die opstellers van die Heidelbergse Katechismus, en na sy dood het sy mede-professore die lesings wat hij aangebied het met betrekking tot die Heidelbergse Katechismus voor zijn studenten, het hulle saamgestel in die skatboek, en daaruit gee hy dan commentaar, en hij gee dan drie hoofpunte in hierdie leer aangaande die Heilige Gees, dat ons glo in die Heilige Gees, en hierdie drie punte word dan verder opgedeel in 11 punte. So, ons het al reeds, het ons na paar van daardie punte gekyk, en vanmorgen wil ek stilstaan by die gawes wat die Heilige Gees gee. Om hierby stil te staan, moet daar eerst die constructie plaasvind. Je weet, as jy op een plek kom waar iemand gebouw het, en hulle het nie volgens die bouwplannen gebouw nie, dan sê ons, hulle het gebrou, eerder as gebouw. En dan moet daar eerst ingekom word, en daar die stene en die mure wat op verkeerde plekken gebouw is, moet afgebreek word, en dan moet die lijnen weer reg gekry word, en dan moet volgens die plannen gebouw word, en so dit vat tyd, die deconstructie van leerstellings vat tyd, en is noodzakelijk. Ons sien dit in verskeie gedeeltes. Christus, wanneer hy gepraat het oor die oorleveringen van die ou mense, het ook in baie opzichte een deconstructie van die leerstellings geneem, en gesê, dis nie hoe dit hoort nie, maar gewys wat is die regte verklaring van daardie gedeelte. En so die apostel Paulus, vooral met betrekking tot die leer van die opstanding, 1 Korintiërs 15, is daar groot mate van deconstructie, groot mate van afbreek van die leer wat verkeerd is, om dan die rechte leer voor te hou. En so daarom glo ek dat u sal geduld met my hê wanneer ons praat oor die deconstructie van wat ons vandag in kerke beleef, vooral met betrekking tot die werk van die Heilige Gees, die gawes van die Gees. En so daar is baie dinge wat geglo word en wat gesê word, asof dit feite is. Hy allemaal behoort dit ons te weet, maar dan is dit nie een duidelike uitleg van die leer van die skrif nie. En so, daarom is dit so dat wanneer ons mense wil bereik en wat met vooral pentakostalistische en charismatische leerstellings geconfronteer en gebombardeer is, dan is dit baie keer die geval dat daar maar op tone getrap word. Maar dit moet gedoen word, zodat die gezonde leer na vore gebring word. En so, wat die geestelike gawes betref, sê die geleese gedeelte vir ons, dat die Here wil hê dat daar nie onkunde moet wees met betrekking tot die geestelike gawes nie. So die onkunde wat daar tans heers, is dan duidelik een wegbeweeg van dit wat die skrif sê. En so, die Here wil nie hê dat ons onkundig moet wees nie, maar hy wil hê ons moet kundig wees. En dit lees ons in vers 1. So die heidene in Paulus' tyd was beïnvloed deur die afgode en dit wat hulle daar beleef het, en dan het hulle dit wat hulle in hulle alledaagse lewe geglo en gedink het, en die uitgangspunte van hulle lewe, dit waaruit die besluite wat hulle geneem het, en die manier en hulle moraliteit waaruit voortgevloei het, is gewortel en gesetel in dit wat hulle godsdienstig geglo het. En nou het hulle die evangelie gehoor, die ware leer gehoor. En nou het hulle met baie van hulle sekulêre, ons kan nie eintlik dit as sekulêr beskou nie, dit was 'n godsdienstige uitgangspunt wat hulle binnen in die kerk ingebring het, die heidense gelowe in die kerk in. En vandagse tyd is daar baie mense wat sê, nee, maar hulle is kerk los, maar dan bring hulle sekulêre gedagtes ook in die kerk in, en dit is waar daar ooreenstemming is. So die heidene in Paulus' tyd wat tot bekering gekom het, het dit wat hulle daar beleef het in die kerk ingebring. En die besonderse gawes wat God deur sy gees gegee het, het hulle 'n waninterpretasie gemaak van hoe dit veronderstel is om te wees en wat dit beteken. Dit sien ons al reeds in Handelinge hoofstuk 8, sien ons dat hierdie onkunde heers toe
Simon die tovenaar ook gelovig geworden het en gedoop is en belei het dat hy glo. En dan sien ons die apostels lê mense die hande op en hulle ontvang die Heilige Gees en daar is 'n misinterpretasie in Simon die tovenaar se kop oor wat besig is om te gebeur. Hy verstaan nie die evangelie nie, dit het na vore gekom. Duidelik dat hy gierig was en gedink het dat hy met geld die gawes van die Gees kan koop en het toe deur die apostels aangespreek en gewys dat hy verkeerd is op 'n baie ernstige manier. Jy het geen deel of lot in hierdie saak nie, sê Petrus vir Simon die tovenaar. En daarom is daar vandag nog wanneer mense dink dat hulle die bediening van die evangelie soos die amp van 'n priester, soos dit in die Romeinse kerk is, het ons in baie opsigte in die verlede al gesien die sonde van Simonie, wat van Simon die tovenaar afkom, om te dink dat jy deur geld 'n amp kan koop. En daar is baie mense wat net as gevolg van geld wil in die bediening ingaan. En so in die tyd waarin ons leef, in die moeilike tye kom mense agter, maar dit is nie so winsgewende bedryf soos wat dit baie keer is in die geval waar dit half populêr word om kerk toe te gaan nie. Daar is sulke tye waar mense dink dat dit populêr is, maar die moeilike tye wat aanbreek, wys baie vinnig die kaf van die koring. En sodoende sien ons dan die waninterpretasie van Simon die tovenaar oor wat besig is om te gebeur terwyl die apostels vir mense die hande oplê en hulle dan die Heilige Gees ontvang. En dan sien ons dat hierdie wanpersepsie nie net tot Simon beperk is nie, maar tot die gemeentes en in die gemeente Korinthe. En nou sê die apostel dat hy nie wil hê dat hulle onkundig moet wees nie, maar kundig moet wees en dat hulle moet weet dat hulle van die heidene bekeer het en dat hulle nou tot die lewende God hulle bekeer het. En dat daardie invloede en die manier waarop hulle godsdienst bedryf het in die heidendom is nie dieselfde wat in die kerk besig is om plaas te vind nie. En so juist die snaakse, mistiese idees en gedagtes word dan hier uitgefaseer en gesê dat dit is verkeerd. Hierdie tipe van gebruike hoort nie in die kerk nie. Ons staan onder die invloed en ons het daarvan gepraat oor die woorde van Gees, dat dit wind en asem beteken en ook die invloed van die wind wat ons sien op plante, bome, mense. En die Heilige Gees oefen invloed op ons uit. Mense, soms praat ons van onder die invloed van alcohol, mense wat te veel gedrink het en wat die limiet oorskry het, hulle is onder die invloed van alcohol en 'n mens kan die kentekens daarvan sien. Paulus skryf aan die gemeente Efese, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. So die metertjie waarop ons kan sien of iemand te veel gedrink het, is wanneer die mond begin om losbandighede te praat en wanneer iemand begin om losbandig op te tree, dan is hy onder die invloed van alcohol. Ons word geroep om nie dronk te wees met wyn nie, maar met die Gees vervul te word. En dit behels om te spreek onder mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere, sing en psalms sing in jou harte tot eer van God. En so die invloed van die Heilige Gees is geleë in die woord van God. So iemand wat vol is van die woord van God is soos Psalm 1 sê, 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op hulle tyd. Dis iemand wat onder die invloed van die Heilige Gees is en die Heilige Gees gebruik die woord om invloed uit te oefen. Nie snaakse mistiese rituele nie, maar nugterheid in die geestelike lewe. En so ons moet 'n onderskeid tref, want vir diegene van u wat geïsoleer is en nie in Pinksterbewegings se dienste al was nie,
En daar is baie mense wat so geïsoleerd was, wat sê, van kleins af het ek nog nooit so iets gehoor of beleef nie, goed so. Maar daar is baie van ons wat al daar gesit het, en ek het in my jong geestelike lewe geweldig, was ek geweldig verward, want die kerk waarin ek groot geword het, het die woord van die Here verlaat as die anker en die rots waarop gebou word, en menselike ideeën en filosofieën is die rots gemaakt waarop hulle leerstellings gebou is. En ek het besef, ek moet gaan, maar waarheen gaan ek? En dan kom jy te doen met sulke type van dinge, en daar is die mense wat antwoorde vir jou gee nie. En daarom wil ek vir jy een groot guns vra, dat jy nie sal sê, hoor jy nie, ons wil nie hierdie type van goeders hier hoor nie, want daar is sommige mense, miskien het jy het nie nodig om dit te hoor nie, maar daar is sommige mense wat nodig het om dit te hoor, wat moontlik richtingloos is, en wat wonder oor eienaardige manifestaties in kerke. En dis waar die deconstructie vandaan kom, die gedachte dat ons gekeerde idees moet afbreek, zodat ons die rechte idees en die rechte leerstellings daar kan stel. En so die apostel Paulus leer vir ons, ons moet nie onkundig wees, ons moet weet wat God in sy woord sê met betrekking tot Godse gees en sy gaves, en dat ons nie heidense gebruike en dinge wat in die wereld is, in die kerk moet inbring, en dit dan 'n ander naam gee, en dit stel as 'n alternatief vir dit wat God in sy woord gegee het nie. Want daardie bring ons oordeel oor onsself. En Paulus sê dat niemand wat deur die Heilige Gees van God spreek, kan Jesus 'n vervloeking noem nie. So dit was dat daar mense in 'n mystiese trance ingegaan het, en dan het hulle dinge geuiter om 'n vloek oor Christus, te sê dat Christus is 'n vervloeking. En die apostel Paulus sê, dit kan nie wees nie, want die Heilige Gees het dan juist gekom om van Christus te getuig. Dit het ons verlede week na gekyk. Die Heilige Gees kom om van Christus te getuig. Hy kom om Christus op te lig, sodat mense na Christus kyk en na hom toe getrek kan word. Maar wanneer die kerk dan Christus afbreek, dis kontra 'n kerk wat vol van die Heilige Gees is. Daarom is duidelike uitspraak kontra die belangrike leerstellings waardeur ons nou in die katechismus gaan het, namelijk die drie eenheid en Christus se menslike natuur en sy goddelike natuur en die verlossing wat hy bring. As hierdie dinge afgetakel en afgekraak word, dis onmoontlik dat so 'n kerk onder leiding van die Heilige Gees kan wees. Wanneer ons God groot maak deur die waarheid te verkondig, dit lyk miskien op die oog af vir mense, hier gaan nie veel aan nie, hier is nie manifestaties en snaakse dinge wat gebeur nie, maar ons word gevra om na die vrug te kyk van wat verkondig word. Word Christus groot gemaak? Dis waar geesvervulling lê. En hoe dit gebeur het, dat baie kerke manifestaties verruil het vir die suiwere en die nugtere werk van God se gees, is 'n baie lang verhaal wat ons nie vandag voor tyd het nie. Maar daar is 'n baie lang verklaring wat ons daaraan kan gee as ons die kerkgeskiedenis en sien wat in die kerkgeskiedenis plaasgevind het, en die een ding wat na die ander ding wat toegelaat is. Die apostel Paulus waarsku, en wat wonderlik is van hierdie waarskuwing wat hy mee waarsku in Galasiërs hoofstuk 1 vers 8 is, dat hy so ver gaan om die gemeente te waarsku dat as hy self sou teruggaan op wat hy geleer het, dat hy 'n vervloeking sou wees, Galasiërs 1 vers 8 en 9. Maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle 'n evangelie verkondig in stryd met die wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Soos ons van tevore gesê het, sê ek nou weer, as iemand julle evangelie verkondig in stryd met die wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Nou is die woord samewerking onder denominasies is 'n groot woord. Ons moet saamwerk, dan moet kerklike eenheid wees. Maar Paulus sê, daar kan nie eenheid wees as daar nie eenheid in leer is nie. As daar dwaalleering is.
En so daarom waardeer mense dit wanneer kerke in 'n stad of in 'n dorp of wat ook al saam wil werk. Maar daar moet saamgewerk word wanneer daar ooreengestem word met die gesonde leer. Jy kan nie saamgaan met mense wat Paulus hier noem 'n vervloeking wat van die evangelie af wegbeweeg het. Want die wat onder leiding van die Heilige Gees is, spreek in ooreenstemming met Godse woord. Dit is mos nie moeilik om dit te verstaan nie. Maar vir een of ander rede het ons samelewing dit baie moeilik gemaak. En daar is hoeveel kerkdenominasies, en ons het verlede week gesê, en ek het ou statistieke gebruik wat ek dink al bykans 10 jaar oud is, van die wat in die pentekostalistiese of charismatiese kerke in daar die leerstellings agterna volg, is 'n getal van omtrent 500 miljoen. So ons moet baie versigtig wees vir wat besig is om te gebeur, maar alhoewel dwaling groot skade kan doen, dit kan nie die poorte van die koninkryk van God enigszins skade berokken nie. Die koninkryk van die bose sal nie die koninkryk van God ooit kan oorweldig nie. Dis 'n belofte wat Christus gemaak het. So God gee verskeidenheid van gawes, waardeur hy die kerk beïnvloed en lei. Vers 4 tot en met vers 7, daar is wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde gees. Daar is verskeidenheid van bedieninge en tog is dit dieselfde Here. Daar is verskeidenheid van werkinge en tog is dit dieselfde God wat alles en almal werk. Maar aan elkeen word die openbaring van die gees gegee met die oog op wat nuttig is. Die Heilige Gees werk dit wat hy, soos hy wil, gee hy gawes en soos wat nuttig is. En verskeidenheid, omdat ons nie dieselfde mense is nie, ons is verskillende mense, en hy gee verskillende gawes, sodat ons almal saam die eenheid kan hê om die kerk, Christus te dien deur die kerk. En so daar is hierdie verskeidenheid van gawes, en hierdie verskillende gawes is dit nie om die een persoon op die ander persoon neer te kyk met die gawes wat daar gegee is nie, maar om dit te gebruik tot eer van God. En dan hierdie verskeidenheid van gawes is daar ook wat die apostel Paulus skryf, tydelike gawes en blywende gawes. Tydelike gawes en blywende gawes. En baie hak net vas by 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14. Maar hulle slaan 1 Korintiërs 13 oor, en wanneer mense melding maak van 1 Korintiërs 13, dan is het natuurlijk die groot thema wat daar is, is namelijk die liefde, maar hulle kyk baie keer mis, dat die apostel Paulus vir die gemeente sê, dat God gee hierdie verskillende gawes, maar in vers 31, beoog julle met die oog op die beste gawes, en ek wys julle nog 'n uitnemender weg. En so daar is in kategorieë van gawes wat nie so belangrik soos ander is nie, en hy sê dat die profetering, prediking, is 'n geweldige belangrike gawe in die kerk. Maar dan wat die gawes, soos byvoorbeeld van tale en die uitleg van tale aan betref, noem hy heel laaste. En hy maak het ook duidelik in 1 Korintiërs hoofstuk 14, dat dit 'n baie lae plek in die rangorde van die gawes is wat God gee. Dit was noodsaaklik gewees met die begin van die evangelie. Handelinge hoofstuk 2 is die gawe van tale gegee, en dit was nie brabbeltale. Dit was tale waarvan die tale genoem word. En so hier in 1 Korintiërs hoofstuk 12 word gawes genoem, woord van wysheid, woord van kennis, geloof, gesondmaking, werking van kragte, profesie, onderskeiding van geeste, tale en die uitleg van tale. 1 Korintiërs hoofstuk 13 sê Paulus, almal is tog nie apostels nie, almal is tog nie profete nie, almal is tog nie leraars nie, almal is tog nie kragte nie, het almal genadegawes van gesondmaking, spreek almal in tale, kan almal dit uitlê, maar beywer julle met die oog op die beste gawes, en ek wys julle nog 'n uitnemender weg. Wat wys daarop,
dat daar sekere gawes is, wat belangrijk is, belangriker is, en ander wat belangrijk is. Geen van die gawes is onbelangrijk nie, maar wanneer ons dit dan omdraai, dan begin daar probleme kom. En dit is iets wat van voorbijgaande aard is. Dat sommige gawes wat van voorbijgaande aard is. Twee groeperingen. Gawes wat blij en gawes wat voorbijgaan. Die gawes wat voorbijgaan, lees ons van 1 Korintiërs 13 vers 8 tot 10, die liefde vergaan nimmer meer, maar profesie hulle sal tot niet gaan, of tale hulle sal ophou, kennis dit sal tot niet gaan, want ons kent ten dele en ons profeteer ten dele, maar als die volmaakte gekom het, sal dit wat ten dele is, tot niet gaan. En daar is ook baie gesprek oor met betrekking tot wat is die volmaakte wat zou kom. Die volmaakte wat kom in hierdie opzicht is nie Christus nie. Want nadat die volmaakte gekom het, sê die apostel Paulus, en nou bly geloof, hoop en liefde. Waarvan? Die liefde die grootste is. En so dit is belangrijk vir ons om te onderskei tussen die gawes wat voorbijgaan, tale, profesieë en kennis. Dit beteken nie algemene kennis nie. Dit is diep kennis rondom Godse woord, omdat die kanon, die Nieuwe Testament nog nie voltooi is nie, en hulle het nodig gehad dat daar met wysheid opgetree word, hoe hulle dan hulle lewens moet inrig. So, voorbijgaande aard, dan kom die volmaakte, en nadat die volmaakte gekom het, bly geloof, hoop en liefde. En daar die geloof, hoop en liefde wat bly, kan nie beteken dat die volmaakte wat gekom het Christus is nie. Want Romeine 8 vers 24 en 25 sê dat ons gered is in hoop, maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie, want as iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, dan wacht ons daarop met volharding. So, wanneer die volmaakte kom, bly geloof, hoop en liefde. As dit Christus' wederkomst is, waarom hoop ons, want ons sien Christus klaar, hoekom bly geloof, hoop en liefde dat as Christus gekom het? Nee, daai volmaakte is nie Christus nie. Die volmaakte kan ook vertaal word met, die oorspronkelijke woord kan ook volwassen beteken. So die kerk is in sy kinderskoene, hy word in sy kinderskoene deur verskillende middele gehelp, en dan as hy uit sy kinderskoene uit is, dan word daar die middele val dan weg. Ons kry dit in kinders vandag nog. Wanneer kinders klein is, dan het hulle klei nodig, en hulle speel met klei, en hulle het 'n klouterraam nodig. Matrieks het nie meer 'n klouterraam nodig nie. Wanneer matrieks besig is met klouterraam, dan moet jy weet, daar is gewoonlik onderduimshede besig. So dis iets wat van voorbijgaande aard is, totdat die volwassen wording kom. So, ons het gawes wat bly tot die volmaakte of die volwassen wording kom en val dan weg, en dan gaan sekere gawes voort, geloof, hoop en liefde, en dan wanneer Christus gekom het, bly daar een gawe oor. Want hoop word dan gaan oor in aanskoue, geloof gaan oor in aanskoue, maar liefde bly vir altyd. Jy sien, so hier is drie verskillende fases van die gawes. Dit is soos hier die ruimte skepe wat hulle opstuur, en dan is daar gedeeltes van daar die ruimteskip wat wegval en wegval. En so het God vir ons die gawes gegee, en daar was taalkwesties wat oorkom moes word. En dit was noodsaaklik geweest dat daar gawe van tale en die uitleg van tale was. Maar die kerk het daar uitgegroei en hulle het begin met bybelvertalings, baie vroeg in die kerkgeschiedenis. Maar ek sien nou wil mense weer daar die tale laat herleef. En het kan nie herleef nie, maar het bestaan nie meer nie. Maar ek sien soos wat die koning wat geen kleren het, nie kan jy altyd maak asof dit bestaan. En dit veroorsaak geweldige verwarring. En ons moet dit besef, dat daar baie kerke is wat hierdie verwarring veroorsaak, deur te maak asof daar nog gawes van tale is. Selfs ook die
die gawes van gezond maken. Ons sien dat die apostels in die begin van hulle bediening het God deur sy gees aan hulle kragte gegee van gezond maken. Petrus en Johannes gaan op naar die tempel, daar sit 'n man wat lam is en hy bedel en hulle skenk aan hom genesing in die naam van Jesus Christus. En ons sien dat verskeie van hierdie wonderlike genesings plaasvind, sodat mense kan aggie op dit wat die apostels leer is van Christus, dit is van God. Die Joodse leiers kan niks sê nie. Hulle probeer die apostels vervolg, maar hulle kan niks sê nie, want hier is 'n man wat genees is. Hulle kan niks sê daarteenoor. Dit is die ontwerp van die gawe van genesing. Maar in die bediening van die apostels het hierdie gawes sien ons al minder en al minder, en dat ons dit glad nie meer in dat ons glad nie meer die gawe van genesing in die briewe sien nie. Die gawe van tale sien ons in 1 Korintiërs soos wat ons nou gesien het, maar dit was 'n baie vroeë brief gewees. Saam met Markus, die Markus Evangelie was Paulus se brief aan die Korinte een van die vroegste Nuwe Testamentiese geskrifte wat geskryf is. So dit was in 'n baie vroeë stadium. En buiten 1 Korintiërs sien ons nie weer dat daar melding gemaak word van die gawe van tale nie. Dis van verbygaande aard. Die apostel Paulus het buitengewone kragte deur God gedoen. Handelinge hoofstuk 19, dat soos selfs wanneer daar doeke of voorskote wat aan sy lyf was, op die siekes gelê is, die siektes van hulle gewyk het en die bose geeste van hulle uitgegaan het. Maar dan jare later skryf Paulus aan Timoteus, 2 Timoteus 4 vers 20, en sê, Trofimus moes ek siek in Milete achterlaat. Hoekom plaas hy nie net sommer 'n voorskoot op hom nie? Dat hy genees word. Jy sien wat dit is van verbygaande aard. Die apostelse autoriteit is bevestig dat hulle namens Christus spreek en optree, maar nou is daar die autoriteit gevestig. En nou het daar die gawes verbygegaan. Paulus skryf van Epafroditus in Filippense 2 vers 27. Epafroditus was siek tot die dood en God was hom barmhartig. Praat niks daarvan dat hulle hom die hande opgelê het en hy genees geword het. So ons sien dat van hierdie gawes van verbygaande aard is, en dwaalleringe, hardnekkige dwaalleringe is omdat mense net eenvoudig nie aanvaar dit wat God se woord sê. Kan God vandag nog genesings doen? Ja. Maar ons sien dat dit nie deur die mens is wat daardie gawe gegee word, en dat daar die gawes dan op so 'n manier soos dit in die boek Handelinge plaasvind nie. So, genees God nog? Ja, maar hy genees soos hy wil, wanneer hy wil, wie hy wil. Ons het geen beheer daaroor. Daarom kan ons in genade tot God roep, wanneer ons medebroers en susters swaar kry, siek is, en ons draal in die gebed aan God op. En God kan hoor, en ons kan allemaal sekerlik hier getuig van waar ons God geroep het vir of ons self, of vir ons geliefdes, en die Here vir ons gehoor het. So daarom sê ek nie, God doen nie meer genesing. Ek sê net, hy gebruik nie mense soos die apostels om dit te doen nie. Maar sommige mense steer hulle nie daaraan nie en dink dat dit nou nog iets is wat bly bestaan. En so ek het baie om te sê met betrekking tot dit wat verwarring veroorsaak. Maar ons moet by die punt kom waar ons die praktiese daarvan het. Want ons het wat God gegee het, soos wat hy ook in die Efesiërs, wat Paulus in Efesiërs skryf, dat God het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as herders en leraars om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. So God roep en hy gee geskenke, hy gee gawes en hy gee mense as daardie gawes om te leer, om te onderrig, sodat die mense wat hulle gawes het kan dien, en dit is dan gawes wat van blywende aard is. En ons sal
op een later stadium sal ons bietjie meer gesels daaroor, waarschijnlijk volgende week, wat ons wil het baie praktisch maak. Ons wat mekaar lief het, moet mekaar dien op die manier wat God in sy woord vir ons voorgeskryf het. So daarom hoef ons nie te wonder oor wat is dit wat God wil hê ons moet doen nie. Daarom hoef ons nie te wonder oor vreemde gedagtes en vreemde stemme. Kan mense maar net een kant stoot en luister wat God in sy woord sê. Want God se gees praat nie kontra die woord. En so ons word opgelei. En in 'n tyd soos hierdie waar daar dekonstruksie is en ons dan opgebou word om te besef dat ons het gawes wat God aan ons gee tot diensbaarheid. Elke lid, sê Paulus aan die gemeente in Efese, wat individueel ondersteuning bied aan die gemeente. Daarom prakties gesproke, denk ek is baie ongezond as 'n predikant al die werk wat daar in die gemeente is om te doen op homself neem. Want baie keer is 'n predikant skaam en sê wel, ek word vergoed vir my werk en daarom wil ek nie lyk asof ek lei is nie en dan neem hy baie keer werk uit mense se hande uit. Maar dit is kontra die woord van die Here, want die Here sê, hy het elkeen van sy gemeentelede het hy toebedeel met gawes wat hulle moet gebruik om ondersteuning te bied vir die kerk. Daarom dank ek die Here vir die mense wat papierwerk doen. Daar is mense rondom my wat besig is om daai papierwerk van my hande af te neem. Ek dank die Here daarvoor. Mense wat die finansies uit my hande uit wegneem. Ek hoef nie dit te doen nie. Ek dank die Here daarvoor. Ek het nou besig met my logboek en as ek kan weghardloop daarvan, hardloop ek weg daarvan. Ek hou nie van papierwerk nie. En daar is sommige papierwerk wat maar gedoen moet word, maar daar is mense wat die Here opwek om die kerk te dien en ek het al baie keer vir my vrou gesê ek voel partykeer baie keer van hierdie papierwerk, is dit nie dalk die duiwelse manier om 'n mens weg te hou nie. En dan sê my vrou vir my, God is 'n God van orde, doen jou papierwerk. So, dis ordelik, en dit is nodig dat sulke type van dinge gedoen word. En daar is mense wat die gawes en die talente het. Ons lees van Dorcas in die Nuwe Testament, hoe het sy God gedien? Met naald en gare. Sy het klere gemaak. Sy kon 'n knoop aanwerk. As ek moet, sal ek kan, maar julle gaan dit dadelik sien in my hemp, dat daai knoop hoort nie daar nie. So daar is mense wat gawes het, mense wat die kerk dien. En partykeer lyk dit eenvoudige mense se oë. Partykeer wil mense net op die voorgrond wees. En hulle wil allerlei misterieuse dinge doen om gesien te word. Maar die gawes wat God gee om hier voor te staan, sê die skrif, Jakobus sê, julle moenie baie leermeesters wil wees nie, want die wat 'n leermeester wil wees, sal 'n groter oordeel ondergaan. Daarom is dit uiters belangrik dat die gawes toegepas word met die nederige, met die nodige nederigheid en die besef dit kom van God af. Dit is nie uit onsself uit nie. En die ondersteuning wat gebied word is tot eer van die Here, want die Heilige Gees kom om van Jesus te getuig, hom groot te maak, nie om mense groot te maak en 'n hiërargiese stelsel daar te stel om iemand op 'n troontjie te plaas. Ons is allemaal onder hier dieselfde juk om saam te trek om Christus te eer, soos wat die Gees dit in ons harte werk. En dit bied vir ons troos, kind van God. Dit bied vir ons geweldige troos dat hy in ons belang stel, dat hy ons nie een kant stoot nie, maar ons deel wil maak vir die ondersteuning wat nodig is vir die liggaam van Christus. En daarom dien die Here met die gawes en die talente wat hy gegee het en die invloed wat hy wil gebruik in en deur ons lewens om ander te bereik. Mag God ons help en mag ons hom die eer gee vir alles wat tot sy eer plaasvind. Amen, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, daar is soveel dinge wat gebeur waarvan ons baie keer die eer vir onsself wil neem, onsself op die skouer wil klop.
en omstandighede wat totaal en al buiten ons beheer is, maar dier die Gees beïnvloed is en wat dier die Gees bepaal en beskik is en uitgevoer word. Here, baie keer wil ons onszelf op die voorgrond plaas en ons wil ons sonde bely. Ons vra dat U ons sal vergewe en help ons om een gedagte te hou om Christus voor op die voorgrond te plaas, zodat U in alles verheerlik word. In Jezus naam bid ons dit. Amen. Ek wil U herinner daaraan dat U die offergawes in 'n koevertjie moet plaas. Daar agter op die tafel is daar koevertjies. En so ons